Psalm 64 vers 1 tot 11. God sien alle kwaadstokery. Vir die koorleier, 'n Psalm van Dawid. O God, luister tog na my klag. Beskerm my teen die dreiging van my vyande. Beskud my teen sameswerings van kwaadwillige mense, teen die kwaadstokery van hulle wat onreg doen. Hulle wat hulle tong skerp maak soos swaarde, soos pyle met bitter woorde skiet, om uit hinderlae op die onskuldige te skiet, om onverwags op hom te skiet, sonder om bang te wees. Hulle spoor mekaar aan tot bose dade. In die geheim beplan hulle lokvalle. Hulle vra, wie sal dit ooit raak sien? Hulle beplan misdaad en sê, ons het 'n volmaakte plan. Die mens se gedagtes en bedoelings is inderdaad baie duister. Maar God tref hulle met 'n pyl en skielik is hulle gewond. Hulle eie woorde laat hulle struikel. Elkeen wat dit sien, skud die kop. Dan sal almal vervul met ontzag getuig oor die dade van God en iets van sy werke verstaan. Die regverdiges sal bly wees in die Here en skuilings soek by hom. Al die opregtes van hart sal hom prys. As vandag se boodskap vir jou iets beteken, deel dit asseblief met ander en gee die video 'n like. Ek hoor graag van jou. Los gerus vir my iets in die kommentaar. Smag soos 'n wildsbok is beskikbaar op YouTube en TikTok.